Clarissa, Clairvoyant, die Gawe, episode 3. Hierdie troue sou soos die meeste van hulle ander vriende en familie sin tamelik vervelig gewees het, as dit nie vir twee van die bruidegom se polisiekollegas was nie. Ek vrek oor 'n ou in uniform, fluister Elmien in Clarissa se oor, nadat sy vir die hoeveelste keer oor haar skouer gekyk het, na die manne in blou wat in die derde ry agter hulle sit. Met die uitstap vorm die ouens 'n erewag en die bruidspaar stap onder deur 'n koepel van swaarde. Dit is so mooi, ek beswyk sommer, veral daardie een, derde van links af. Dit is voorwaar die eerste keer dat Elmien soos 'n bakvissie oor 'n man te kere gaan. Clarissa het al begin wonder of haar maatjie so oogies nie dalkies in die verkeerde rigting draai nie. Wel, hy kyk vir jou ook, gooi Clarissa petrol op die vlammetjie. Dit is waar, so rankerige lang klont, wat oe vir niemand en niks anders as Elmien het nie. Clarissa is vanaand self 'n bietjie kwesbaar. Dit moet waaragtig die uniforms wees, want tussen die manne het sy ook 'n kerel met die sagste blou oë raak gesien, en daardie oë het al meer as een keer in haar rigting gedraai. Bonus op bonus sit die manne by tafel reg oor die een wat Clarissa en Elmien met haar ouers en diverse ander familielede deel. O, bly dwaal en nadat die bruidspaar die dansvloer geopen het, staan blou oogies skaam reg langs haar met 'n uitgestrekte hand. Stan voor hy, stel die wonderwerk in uniform homself van haar voor. Sal ons dans? Ek is Clarissa Marie. Onthou sy darm so halfpad deur die dans om haar naam ook te noem. Later sug Elmien toe hulle by die nagregtafel staan. Dit is eintlik toe nog 'n mooi troue en 'n heerlike onthaal. Ek dink nie ons hoef so vroeg te reis wat ons aanvanklik beplan het nie. Of wat sê jy? Die mooi van die troue het natuurlik uitsluitlik te doen met langeraad Anton de Jaar, wat feitlik teenaan Elmien staan en net soos die res van hulle dink dat die puddingbakkies te klein is vir al die lekkernye wat daar op die tafel uitgepak is. Danksy Stan Fourie is Clarissa ook nie te verveeld met die aandse gebeure nie. Hulle vier drink koffie en kort daarna gebeur die ondenkbare. Die klok slaan 12:00 en die busse waarmee die polisiemanne moet terugry barakke toe, staan reg om te vertrek. Ek wil jou regtig baie graag weer sien, Elmien. Mag ek vir jou kom kuier? Vra Anton. Natuurlik, maar ek en Clarissa is net hier vir 'n paar dae. Ons moet nog terug aan Pretoria toe om klaar eksamen te gaan skryf. Is julle in Witbank gestasioneer? Vra Elmien. Ja, ons is, maar ek beloof jou, hierdie is my laaste winter in die Suidpool. Ek soek 'n oorplasing Nelspruit of Hoedspruit toe. Dan kyk die jongman na Elmien. Anders gaan ek in Pretoria werk. Jy het mos gesê julle swat in Pretoria. Hoe lank moet julle nog daar wees? Nee, wag, ons maak hierdie jaar klaar. OK, en wat gebeur dan? Wel, ons moet werk kry, hopelik by 'n lodge in Nelspruit, of hy is die weeuw, of selfs in die Kreerwildtuin. Ek en Clarissa hoop om op dieselfde plek werk te kry. OK, dan soek ek oorplasing Hoedspruit of hy is die weeuw toe. Ek kom oorspronklik van daar af. My pa het grond daar naby, wysig Anton sy plan A. Maar eers dan van Januarie volgende jaar af. Clarissa, mag ek saam met daai ou by julle kom kuier? Stan is minder voorwaarts as sy maats. Julle twee bly mos op dieselfde plot. Ja, sekerlik Stan, maar bel asseblief net eers, want ons sal seker heen en weer tussen Witbank en Pretoria moet ry vir die eksamen. Dankie tog, dan wil aspoestertjie se prins in blou haar ook weer sien. Amper was sy baie, baie bekommerd. Maar sommer, sondag, laatmiddag al, kom die twee manne in 'n vrotkewertjie daar aangery. Blou van die koue en blouer van die honger. Gelukkig het die Marees gebraai en die meisies is met bakke vol oorskiet
terug na die kombuistafel in die vermaakhuisie, waarby hulle vier nou lekker sit en kuier. En soos waar die manne inval, sal daar niks aan die bene oorbly vir die plot brakke om aan te kou nie, sien Clarissa geamuseerd. Dit is nou as hulle twee nie die bene ook verorber nie. Clarissa voel skielik 'n oneindige deernis teenoor die skraalblou oog seun wat al hoe meer steelkyke in haar rigting gee. Wanneer Elmien opstaan om koffie te maak, kyk Anton met nuwe oë na die kombuis om hulle. Dit is hier. Ek onthou dit nou net. Dit is jou pa wat onlangs oorlede is nadat hy gif gedrink het. Is ek reg, Elmien? As dit so is, ek is regtig jammer. Hy het homself mos per ongeluk vergiftig. Ek onthou ook jou pa, las Stanby. Hy was 'n week voor sy dood by die stasie. Hy wou gehad het dat twee van die speurders saam met hom iewers heen moet ry. Hy wou vir hulle iets baie belangrik gaan wys. Wat se iets? Nou het Stan, Clarissa en Elmien se onverdeelde aandag. Nee, ek weet nie regtig nie. Die stasiebevelvoerder het gesê dat hy alles in 'n verklaring moet gaan neerskryf en dit dan op skrif vir ons moet terugbring. Hy wou nie onnodig mannekrag aan iets afstaan wat nie die moeite werd was nie. Hy het nie gedink, jou pa. Ag, toe maar, moet nie bekommerd wees nie. Wat het my pa toe geskryf? Wil Elmien weet. Ek weet nie of hy ooit sy verklaring teruggebring het nie. Miskien in 'n stadium toe ek nie aan diens was nie. Weet jy iets van so 'n verklaring, Stan? Nee, ek het hom nie weer na daardie dag gesê nie. Net gehoor dat hy homself, dat hy dood is. Die manne kuier nie baie laat nie. 7:00 môreoggend is hulle blykbaar aan diens. En skaars gaan lê die stoffie oor die stofpad waar langs hulle vertrek het of tannie Wanda kom met die Mercedes ingery. Sy is bly om vir Clarissa aan haar meisiekind te sien en hulle gesels tot 10:00 die aand. En nou gaan ek inkruip. Môre is 'n lang dag. Eers moet ek papierwerk regkry en dan moet ek en Lukie 'n kar in Pretoria gaan haal. Ai ma, doen ma nou pa se werk ook by baba? Vra Elmien met 'n frons. Werk is werk, my kind. Dit sit kos op die tafel, antwoord tannie Wanda en staan op. Die glimlag op haar gesig wys egter dat sy glad nie omgee om te werk as dit behels dat sy oral oor saam met Lukie mag skuur nie. Gelukkig lyk dit nie asof Elmien dit ook in daardie lig sien nie. Sy is net jammer vir haar arme moedertjie wat sulke lang ure moet werk. Sy keer toe haar ma begin opruim. Nee ma, gaan bad en slaap. Ek sal skorrelgoed was. Is reg en ek sal help. Clarissa buk by die wasbak. Maak die deur oop en skuif skoonmakersmiddels sodat sy die groen skorrels goed seep kan bykom. Dit is die houer. Dit gebeur soos 'n elektriese skok van 'n oop draad. Op geen manier kry sy haar vinger weggeneem van 'n halwe bottel timjane. Sy draai na die rak waar oom Vil se bottels gewoonlik staan. Iemand het hierdie bottel daar afgehaal en omgeruil met wat ook al die polisie na hulle kantore by forensies in Pretoria gestuur het om ondersoek te word. Die vloeistof wat hy gedrink het, wat vir sy dood verantwoordelik was. Maar wie het die omruilwerk gedoen? Clarissa sit 'n oomblik en dink, toe sien sy dit. 'N mans hand met die diamantring aan die pinkie. Sy sien dit baie duidelik. Moenie aan die res van die bottel raak nie, moenie dit hanteer nie. Heel waarskynlik gaan die polisie dit nodig kry vir vingerafdrukke. Uiteindelik gaan Clarissa se vinger stadig los en sy kom oorent. Verdwaas kyk sy om na die kombuis. As sy net die ringdraer se gesig kan eien. Daar is egter 'n toneel voor haar. Oom Vil sit nou by die kombuistafel. In die stoel wat tannie Wanda 'n paar minute gelede gesit het. Voor hom is 'n glasie, die grootte waaruit 'n mens vrugtesap vir ontbyt sou drink. Regs daarvan is hierdie bottel. Hy skink en slaan die inhoud van sy glas met een
teug weg. En toe ruk hy op van skok. Doch voordat die stinkende bruin vloeistof sy maag kon bereik, het hy geweet dat hy moeilikheid het. Oom Vul strompel oorend en gryp 'n karton melk uit die yskas, sluk uit die houer en word naar op die vloer. Hy hardloop telefoon toe. Hy probeer bel, hy probeer praat. Sy stem maak geen klank nie, net desperate, angsgevulde krete diep uit sy torsou, soos 'n stervende dier in die doodsklauwe van 'n roofdier. Clarissa styr, sy wil omval. Clarissa, wat gaan met jou aan? Elmien stormp haar af. Is daar iets verkeerd? Het jy weer iets gesien? Nie, nou nie, Elmien, keer Clarissa desperaat. Ek kan nie, nou nie. Ek weet nie wat ek sê nie. Moet asseblief net nie aan daardie bottel te my aanraak nie. Wat is dit met die bottel? Is dit die bottel wat my pa gedrink, waar het my pa gedrink het? Elmien wil dit natuurlik dadelik uithaal, maar Clarissa keer en sit 'n plastiek sak oor dit. As ons later iets meer weet, sal die bottel dalk na 'n laboratorium toe moet gaan. Los dit uit, Elmien. Ek dink net, iemand het die verf verwyderaar by die timjan in die bottel gegooi. Dit maak sin. As dit steeds na timjan geruik het, sou my pa dit miskien gedrink het en hy sou geflous gewees het. Maar hy was nie so dom dat hy skoon verf verwyderaar sou drink nie. Nie eens per ongeluk nie en definitief nie aspris nie, want hy sou homself nie doodgemaak nie. Iemand wou hom dood hê. Elmien, hoeveel mense het geweet dat hy elke aand 'n glas van hierdie slegte goed gedrink het? Clarissa druk die kombuisdeur toe. Sy wil nie tannie Wanda se aandag ook trek nie. Wat het ek dink? Dit was my ma, ek, jy. Elmien dink en frons diep. Ook jou pa, hè? Eintlik almal wat langer as 5 minute my pa se geselskap was. Wat maak ons nou met die bottel? Ek weet nog nie. Clarissa stoot die bottel in die plastieksak dieper in die kas in. Sy haal die groen skottelgoed seep uit en gooi daarvan in die wasbak met warm water. Sy het tyd nodig om te dink. En as sy hier klaar gemaak en skottelgoed gewas het, wil sy gaan slaap. Droomloos, verkieslik. En so laat as moontlik. Dit is immers naweek. Môre sal sy weer verder hieroor dink. Al het sy nie doelbewus in die nag oor oom Vul gedink nie, weet sy tog die volgende dag waar om te begin. Die plan is nie om Elmien se pa se raaiselmoord op te los nie. Dit is meer om haar eie nieuwsgierigheid te bevredig. Sy weet die pinkiering is een van die groot skakels. Iets of iemand wil hê dat sy daarvan moet kennis neem. En dit is wat sy wil uitvind. Wie dra daardie pinkiering. 8:00 die volgende oggend is sy waawyd wakker. Sy staan op, stort, trek aan en maak Elmien net daarna met 'n koppie koffie wakker. Kom jy saam? Vra sy twee vriendin uiteindelik in staat is om een oog oop te maak. Nee, dankie, ek wil nog slaap. Geniet die dag, sê groete waar jy gaan en bring vir ons elkeen 'n hamburger huis toe vir middagete. Elmien sluk van haar koffie en probeer weer slaap. Maar toe rak sy op en vra so half belangeloos. Terloops, waarheen gaan jy? Polisiekantoor toe. Clarissa drink die laaste bietjie van haar eie koffie en staan op. Ek sien jou later. Polisiekantoor. Stan en Anton is aan diens. Nee, wag vir my. Ek gaan saam. So in die praat spring Elmien uit die bed en begin slaapklere losknoop. Wat gaan ons by die polisiekantoor doen? Vra. Met 'n glimlag maak Clarissa die beddens op. Ek wil jou pa se verklaring sien. 'N uur later staan hulle voor die toonbank in die aanklagkantoor met Stan en Anton wat oor hulle voete val om te probeer help. Maar dit is al te gou duidelik dat oom Vul nooit sy verklaring, as hy dit ooit uitgeskryf het,
ingebring het nie. Clarissa en Elmien sit later in die speurder sergeant se kantoor met wie oom Val sy laaste gesprek gevoer het. Het daar 'n jong man van hierdie omgewing verdwyn kort voor oom Val se dood? Vra Clarissa so terloops. Ja, daar verdwyn gereeld mense. Wat het dit met Philip Vermaak te doen? Die man lyk effens verward. Wel, oom Val nie dalk vir jou moord toneel gaan wys nie? Vra Clarissa. Nee, gorrel, ek weet nie. Hy het aanvanklik van motordiefstal en bedrog gepraat, maar onsamenhangend. Die man se oë knipper vinnig. Hy delf in sy geheue en hy wonder waarskynlik vir die eerste keer of hy regtig moet aandag skenk aan wat Clarissa te sê het. En het hy dalk die naam Baba Dakas genoem? Wil Clarissa weet. Nee, beslis nie, dit sou ek geweet het. Maar wees versigtig vir vals verklarings, veral oor daai man. Dit is maklik om die verkeerde mense kwaad te maak. Die man sit terug in sy stoel. Hy wring sy twee hande in mekaar en Clarissa kyk na die pinkie van sy regterhand. Hy dra geen ringe aan enige van sy vingers nie. Nie eens aan sy ringvinger nie. Amper kan sy vir haarself lag, totdat die skuldiges vasgetrek is, sal sy seker na elke man se hande kyk om te sien of hy nie dalk 'n diamantring aan sy pinkie dra nie. Word vervolg.